Goeienaand, liewe vriende. Het is 'n wonderlike voorreg vir my om met julle te praat uit die woord van ons Here Jesus Christus. Vanaand wil kyk ons uit Spreuke, wat 'n baie reguit boek is, 'n boek wat jou direk aanspreek. Baie mense vermy dit, want 'n mens wil nie altyd oor jou vingers getik word nie. Maar hier is baie wyshede in, soveel wyshede wat 'n mens elke dag in jou lewe nodig het. Vanaand se opskrif, se titel kan ek amper sê, is verkry wysheid, want dit is waaroor Spreuke gaan, wysheid en vermy goddeloosheid. Ons lees uit Spreuke 4 vanaf vers 20. Spreuke 4 vers 20 sê: My seun, luister na wat ek sê, neig jou oor tot my woorde. Luister na wat God sê, want God is die waarheid, die weg en die waarheid. Dan sê hy verder, vers 21: Laat hulle nie wyk uit jou oë nie. Dit is sy woorde. Bewaar hulle binne in jou hart. Op 'n ander plek sê hy, bewaar jou hart meer as enigiets anders. Hier sê hy, bewaar die woorde van wat God spreek in jou hart. Want hulle is die lewe vir die wat hulle vind, en 'n genesing vir hulle hele liggaam. Daar is 'n geheimenis wat hier uitkom. Bewaar die woorde van God in jou hart. Dit is die wysheid, want dit is 'n genesing vir jou hele liggaam. Wanneer daar siekte is en daar's 'n ongesteldheid in jou, kom hier na die woord van die Here toe en kyk waar lê die genesing. Want God is die Almagtige. Hy genees. God maak nie siek nie. Hy gaan dalk 'n siekte toelaat om jou te help om op die regte pad te kom. Maar hier sê hy, want hulle is die lewe vir die wat hulle vind, en 'n genesing vir hulle hele liggaam. Wat 'n wonderlike belofte is hierdie. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Luister weer, dis baie ware woord, diep woorde hierdie, met soveel betekenisse. Bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Verwyder jou van jou valsheid van mond. Weer 'n keer sê hy, praat die waarheid. Hy sê op 'n ander plek, moenie vir mekaar lieg nie. Moenie valsheid oor jou lippe laat kom nie, want dis ongeregtigheid en God haat dit. Verwyder jou van die valsheid van mond en hou ver van jou af die verkeerdheid van lippe. God hou nie van iemand wat vals is nie, of iemand wat verkeerd praat, die onwaarheid. Dit is absoluut teen God se wil. God haat dit. Hy hou van geregtigheid en opregtheid. Laat jou oë reguit kyk en jou ooglede hulle reg voor jou uithou. Maak die pad van jou voet gelyk en laat al jou weë vas wees. So duidelik wat hy vir ons sê. In ander woorde sê hy vir ons, moenie dwaal nie. Bly op sy pad, die pad wat hy vir ons uitgelê het. Hou by sy woord, hou by die riglyn wat hy vir ons gegee het, en daarop sal seëninge wees. Wyk nie regs of links af nie. Hou jou voet ver van boosheid. Dis wat God sê. So 'n duidelike rigting wat hy vir ons hier aangee. Ek het op 'n stadium, hele ruk gelede, het die Here vir my in 'n naggesig, het hy my besoek en vir my 'n boodskap gegee wat ek neergeskryf het. Die boodskap lui so: wanneer ons op ons pad loop, dan hou God se lig voor ons uit, 'n lig vir ons pad en 'n lamp vir ons voet. Ons ken daai verse, né? Goed, wat hy vir my probeer sê het daai oomblik, daai nag, is loop in die lig van God. Die lig wat hy vir ons gee. Wanneer ons moeilikhede kry, moet ons kyk of ons in God se lig is. Want baie keer gaan dit met ons swaar. Dan moet ons sien, ons loop nie meer in God se lig nie. Dis nie God wat die lig wegvat nie. Dis ons wat uit die pad van sy lig beweeg het in die duisternis in. Kom terug na die lig van God, want dit is waar ons kan sien om te loop. God is 'n regverdige God. Hy is lief vir ons en hy wil vir ons net die beste gee. Hy sê sy gedagtes aangaande ons is die van voorspoed en nie van teëspoed nie. Hy is 'n almagtige, heilige, lewendige God wat vir ons lief is. So lief het God die wêreld gehad. Ons ken daai vers. Loop in die lig van God. Wandel in die woord van God. Dit is sy belofte aan ons en hy sal vir ons voorsien, hy sal ons beskerm en bewaar. Kom ons doen dit. Kom ons wees gehoorsaam en ons bewaar ons lippe, dat ons nie afwyk van die waarheid nie. Want net een waarheid en dit is God alleen. Ek bid julle 'n wonderlike verdere dag toe, 'n lieflike nag en ons praat weer vorentoe. Mag julle geseënd wees in die naam van ons heilige almagtige koning. Goeienaand.